Kom ons begin. Die beste kuiers. Ek het een van hierdie nou die aand gehad. Dit is ongelooflik 'n lekker kuier geweest. Want daar was lekker kos. En daar was genoeg drinkgoed en lekker drinkgoed. Maar drinkgoed en kos maak kuiers lekker. Dit was die beste kuier. En weet wat het dit veroorsaak? Die mense. Want ek kon 100% myself wees en ek het gevoel hulle aanvaar my 100% en hulle was 100% hulle self en ek het hulle 100% aanvaar. Daar was geen veroordeling op enige stadium nie en niemand het mekaar geoordeel nie. Ons het net gekuier en ons was onsself. Daar is die beste kuiers. Daar het ek weggeruim van my vrou gesê, "Ja, dit was nou lekker." Jy voel somme vol energie. Dis soos wanneer jy jou familie vir 'n lang tyd nie gesien het, maar julle is eintlik almal close. En jylle gaan vir 'n naweek iemand iewers heen saam, en jy kan jouself wees, en hulle kan hulle self wees, en ons allemaal het net mekaar lief. Jy kom daai maandag terug by die werk, en jy wil nie so'n naweek moet eindig nie. Dis die beste kuier. Want dis die grootste hinkering wat ek en jy in ons lewe het, is dat iemand my sal ken soos ek is, en my precies sal ervaar, aanvaar soos ek is. En dis die definisie van intimiteit. Om gekend te word, ten volle gekend te word, en aanvaar te word. En baie huwelike het dit nie. Ek weet nie of julle weet nie, maar wintermaande is die grootste egskeidingsmaande in die wêreld. Want jou die lewe is lekker, word bietjie geonderdruk deur die koue en net die weersomstandighede. En dan soek jy 'n ander paar warm boude. En is baie snaaks as ek dit so sê, maar kom doen my werk, dan sal jy sien hoe ernstig dit in die winter gebeur. Dan sal jy sien, hoe staan die mense tou. Dit klink belaglik, maar dit is regtig so. En wat ek agtergekom het, ons ken nie intimiteit in huwelike nie. 100% van alle huwelike in die wêreld, van die eerste een tot vandag toe, is die hoofrede, dat intimiteit het net heeltemal verbrokkel, dat daar niks van oor is nie. Dis daarmee heen. En die definisie van intimiteit is om ten volle geken en ten volle aanvaard te word. Maar die probleem is, die woordjie intimiteit het heeltemal verwronge geraak. En hierdie moderne samelewing waarin ons vandag leef, is dit nie meer wat dit beteken nie. Almal dink intimiteit beteken seks. As jy nou so'n bietjie op jou tande gekners en so sien weer agter geraak en 'n hoendervleisie uitgeslaan, haal so lekker diep in asem. 1, ek gaan tot 3 tel. 1, 2, 3. Blaas weer lekker uit. 1, 2, 3. En dan gaan ek tot 3 tel en gaan ons almal saam net een keer sê seks. Dat ons net gewoond hier aan raak. Soos julle reg. 1, 2, 3. Seks. Jy mag dalk van sê, hoekom het ons hier oor in die kerk praat? Lees jy jou Bybel? Het jy gesien hoe baie praat jou Bybel daarvan? Het is nodig om hier oor te praat. Want mense dink intimiteit beteken seks. En die waarheid is, dit is glad nie die definisie van seks nie. Intimiteit beteken nie seks nie. Waar was al baie intieme oomblikke wat jy saam met iemand gehad het of saam met mense beleef het, waar al glad nie seks betrokken was nie. En daar was al baie seks gewees, sonder enige intimiteit in hierdie wêreld. Dis nie dieselfde ding nie. En dit was nog nooit dieselfde ding nie. Die probleem waarmee ons vandag sit is, huwelike sukkel met intimiteit. Ons weet nie hoe om dit te doen en waar om dit te doen. En ek en my vrou moes leer wat hierdie definisie van intimiteit beteken in ons eie huwelik, het ons 'n paar moeilike goed in ons huwelik deurgewerk. Van die begin af. Ons moes eerst die definisie van die woord leer. En toe moes ons leer, wat veroorsaak intimiteit binnen in jou huwelik? Hoe kry jy dit? Nou, aan die begin gebeur dit baie keer per ongeluk. Ek sê nou per ongeluk, dit gebeur sonder dat jy dit agterkom. Intimiteit. En dis juist die rede hoekom jy trou, want daar het iewers intimiteit plaasgevind. Iemand het my geken en my aanvaar soos ek is. Iewers het dit gebeur. En dan, nou is ek getroud. Nou verwag ons dat dit sal aanhou gebeur. En dit doen nie. Dit hou nie aan nie. So ek en sy moes leer wat dit teken en ons moes toe daaraan begin werk. So dis waar ons gaan praat in hierdie reeks van 3. Ons begin vandag met nommer 1. Hoe bevorder ons intimiteit? Daar is sekere bestanddele wat jy nodig het om intimiteit te maak gebeur in jou lewe. Jy kan intimiteit hê tussen jou en jou vriende, tussen jou en jou familie, tussen jou en jou vrou. Intimiteit kan in enige verhouding plaasvind. En jy bepaal of het gaan gebeur of nie. Want intimiteit is eintlik 'n besluit. Is 'n keuse. Aan die begin gebeur dit outomaties, en dan word dit 'n keuse. En jy het nodig om daaraan te werk. Nou die eerste bestanddeel, om intimiteit te kweek,
in verhoudings is exclusiviteit. Exclusiviteit betekent die gebruik van goed uitskakel. Om goed niet toe te laten. Die eenvoudigste recept, die eenvoudigste manier om het te verduidelijken is 1951, het die eerste KFC hoenderbuikie die lig gesien. Colonel Sanders het die recept uitgedink. En tot vandag toe nog, proe die hoenderbuikie, diezelfde, amper 73 jaar later. Want die recept is exclusief. Ons laat niet toe dat iets inmeng nie. En dis die betekenis van die woord exclusiviteit. En as jy wil hê exclusiviteit, as jy wil hê intimiteit moet gebeur, moet daar exclusiviteit wees, anders sal intimiteit nooit gebeur nie. Sal het nooit wees wat het kan wees nie. Exclusiviteit. Nou die beste manier vanoggend vir my om julle te verduidelik oor hoe exclusiviteit in jou huwelik werk, is om te praat oor seks. Want hy illustreer dit die beste, maar moet nie in die rad verval van dink, ook okay, intimiteit is seks nie, want dit is nie dieselfde ding nie. Die beste manier om het te illustreer, is door jou seksuele drang, waar die Heere binnen in jou gesit het. Dan sal jy verstaan waar het vandaan kom. Exclusiviteit bestaan nie meer vandag in ons wereld nie. En dan gaan vir jou nou een geskiedenisles gee, om jy te wys wat, waartoe is het, hoekom is het weg? Ons het heeltemal dit verloor. En hoe, wat seks veronderstel is om te wees, en hoe God het geskaap het om te wees, is by die deur uit. Want dit is oudtijds, die Bijbel is oudtijds, die Bijbel is conservatief, wat weer die Heere, dit was nie die oudtijd soos het nou is nie. Die Bijbel sê niks oor hierdie goed nie. Ons moet wakker word, ons leven in een nieuwe samenleving, ons is nou bykie meer vry, ons kan ons nou maak. Enig iets anders behalwe wat die Bijbel ons leer, dis oudtijds. Dis die redes wat ons gee. En die samenleving gee die hele tyd vir ons die pas aan. En exclusiviteit het by die deur uitgegaan. Nou kom ek gee vir julle die geskiedenisles, hier is ek en jy, ek moes natuurlijk mannetjies en vrouwtjies maak, want ons is allemaal volgend hier, en hier is die tydlijn. En op hierdie tydlijn was daar sekere geskiedkundige goed wat gebeur het, en alles het begin by die 1900s. Vir ongeveer 1500 jaar voor dit, was die wereld nogal redelijk privaat geweest wanneer het kom by seks. Daar was baie goeie rede vir dit, maar gaan nie so ver terug gaan nie, ons gaan by die 1900s begin. In die 1900s was daar een man met die naam Sigmund Freud. As jy uit boeke geskryf, as jy dit wil gaan lees, hy was een neurochirurg, en hy het die siege van die mens opgeswat. Nou, hy was een baie goeie, ek gaan dit baie eenvoudig vir oggend vir julle verduidelik, hoor. Daar is baie vleis rondom hierdie, ek gee net vir jou geronte. So, maar hy het mense opgeswat en gesê, wat maak mense gelukkig? En wat maak mense ongelukkig? En sy hele gevolgtrekking op sy filosofie en die siege van die mens was, dat seksuele onderdrukking is die probleem van die wereld. Dat mense onderdruk hulle seksuele begeerte. En omdat hulle dit doen, is hulle ongelukkig. En wat ons moet doen is, ons moet bykie uit ons boksies uitkom. Ons moet bykie vry raak. Ons moet maak wat ons wil, wanneer ons wil, waar ons wil, met wie ons wil. En dan gaan mense meer gelukkig wees. Het hy bevind. Maar hy het een bykie van een probleem gehad in sy theorie, want hy het gesê, ons kan ook die dieren raak nie. Het kan nie so erg wees nie. Maar ons moet uit die boksie uitkom. En toe kom daar een ou met die naam van Wilhelm Reich. Hy was een medische dokter in Duitsland, en hy was ook nogal een groot rolspeler in hierdie type beweging wat in die 1900s begin het, en was nou klomp mense om het. En hy het gekom en gesê, hierdie hele ding van ons onderdruk ons seksuele begeerte, is eintlik om beheer oor mense uit te oefen. Dis een klomp twak wat ons glo. Dit stel mense in staat om ander mense te misbruik, te gebruik en te manipuleer. Ons moet totaal en al seksuele onderdrukking eindig. Ons moet het stop. Dit moet ophou gebeur in die wereld. 1900 en toe 1900. En hoekom verduidelik vir die geskiedenis? Want jy gaan nou besef waar ons vandag is. En jy kan het nie ignoreer nie. Want dit is constant bezig om jou te bombardeer in die manier hoe jy oordink. Toe in 1960, toe kom technologie in die gang. Hier, en technologie die prentjie heeltemal verander. 1960, toe doen hulle die vrystelling van die voorgeboorte pil. Met ander woorde, nou hoef ek nie meer bekommerd te raak, dat my meisie gaan swanger raak nie, en ek hoef glad nie bekommerd te wees, dat haar pa my gaan wegblaas met haar geweer nie.
ander woorde, nou kan ik mijn seksualiteit beoefen sonder enige nagevolge met wie ik wil, waar ik wil, wanneer ik wil, soos ik wil. Als gevolg van technologie. En wat gebeurt toe? 1983, toe slaan die internet. En alles op die internet, wat ons tot vandaag te ken. En wie wat trek ons vandaag? Christus. Het jy die wetgeving gezien wat hulle in Amerika al geïmplementeerd het, wat nou al wet is, dat jij nou kan kies wat de geslag je is. En dan moet je zo genoemd worden. En dat zwem op Olympische vlak in Amerika, neem mans nou al aan deel en wen hulle al die vrouwens, ten wie hulle deelneem. Weet jullie hoe erg is ons al, dat al geen exclusiviteit binnen het meer is nie. En nou is het alles vir almal. Jy kan op 14 besluit of jy jou geslag wil verander. En dan doen hulle dit vir jou. Weet julle, waar is ons op pad met iets wat God geskaap het om exclusief te wees? En dis waar ons vandag is. Met ander woorde, Siegmund en Wilhelm, waar die groot rolspelers was, het gesorg dat alles raak nou toelaatbaar. Enig iets en alles. En toe kom hierdie twee geboortepolbeheer en die internet en maak alles beskikbaar vir die hele wereld. Niks is meer exclusief nie. Nou kan ek maak wat ek wil wanneer ek wil. En dit het vir ons een nieuwe normaal geleer. Vir ons een nieuwe norm gegee. Dit geef vandaag vir my en jou die pas aan. Nee, jy is oudtijds, jy weet nie waarvoor jy praat nie, jy kom hier, die Bijbel is helemaal onrelevant, hier is stok uit. In die tussentijds kan ons meer in hierdie wereld as ons nog ooit van tevore geskei het. In die tussentijds sal geen intimiteit in die huwelike nie. Wereldstatistiek, wat hulle lewe lang nog doen, van 1960 af, het die wereld sy gelukvlak onder die mens begin afneem, tot vandag toe nog, is ons op die laagste punt, met meeste depressiegevallen in die wereld als ooit van tevore. Nogal interessant, he? 1960 en 1970 was die grootste beweging in die wereld van seksuele liberalisme, is al so'n woord. Wat hulle het genoeg het, is die seksuele revolutie, het plaasgevind in 1960 en 70. Wilhelm Reich het een boek geskryf, Sexual Revolution. Het het daar plaasgevind onder die hippies met Dacha en ek kan maak met wat, net wat ik wil, met wie ik wil, als gevolg van hierdie pol wat beskikbaar geraak het in 1960. Hulle sê die gelukvlak, as ek enige melding maak vandag van statistiek, as jy dit wil gaan lees, dit is heeltemal onafhankelijk van enige geloof gedoen, dis dier universiteite, neurosoloog, allerhande studies gedoen, wat hulle gedoen het, sociale experimenten in die samenleving wat hulle gedoen het. So, dit is heeltemal los van christenskap. So, al die statistiek is wetenskap, wat ek vir jou vanochtend gee. Dit kom nie in die Bijbel uit nie. Die Bijbel het nie eens beïnvloed nie. Dit is een feit soos een koei, dat dit is hoe die wereld vandag werk. En hierdie goed het dit verander. En jy word vandag dier dit gebombardeer, en jy sit aan jou kant en jy sê, nee, ek kan nie so stok uitredeneer nie. Ek kan nie hier wees nie, ek kan nie daar so dink nie. Maar dit is wat ons wereld gevorm het tot vandag. En ek en jy kan nie vanoggend hier so sit en sê, ons kan dit maar ignoreer nie, dit het nie effek op my nie. Dit het effek op ons allemaal. Ek en jy dink, want ons is geneig om eerder te dink aan, hoe werk die wereld? Nou gaan my lewe ook so werk. As om te sê, hoe sê God werk het? Ek gaan my lewe daar volgens inrig. Dit is baie keer ons kultuur wat ons lewe rig en nie die Here nie. En dit is die fout waarmee ons sit. Maar daar had ek nou heeltemal gereverse. Ek het die knopjes gedrukt terwijl ek gepraat het, sorry. So dit is waar ons nou is. Dit is hier die seksuele revolutie se kernboodskap gewees. Meer authentieke uitdrukking van seksuele begeerte lei na groter en meer vlakke van geluk. Ek sal meer gelukkig wees as ek net my drange kan uitleef soos ek wil, wanneer ek wil, waar ek wil. Dit gee vir my geluk. Hannes, nou waar kan ons antwoord? Wel, ons Bijbel spreek hierdie probleem relevant aan. 100%. Maar hoe kan die Bijbel hieroor praat? Die Bijbel was daai tyd geskryf, en toe het ons nie al hierdie versoekings en al hierdie goed gehad nie. Ons is nogal baie misgis met die Bijbelse tyd en hoe dit in die Bijbelse tyd gewerk het. Daar was net een volk wat God geken het, en dit was die Jode. En hulle was nie die meerderheid op die aarde nie, hulle was die minderheid. En hulle het Godse riglyne gehad vir wat het is om jou seksualiteit te bestuur.
God het vir hulle gesê hoe dit moet gedoen word en hoe eksklusief is dit. Maar die rest van die wereld het dit nie gehad nie. Dis hoekom die Here vir Josua gesê het toe in die beloofde land het, wis al die ander nasies uit, al die heidene nasies. Want hulle het net gegaan vir wat hulle wil, soos hulle wil, soos hulle gevoel het. In Jesus' tyd was daar seks tempels gewees. En mense het seks gode aanbid. Dis hoe liberaal die heidene geleef het op die aardbol. Dit was net die jode wat volgens hulle reëls geleef het. Niemand anders het nie. In daai tyd was het baie naby aan dieselfde wat ons af op vandag heen op pad is naartoe. Dit het eerst verander nadat die eerste Bybel geskryf is en in druk gegaan is in die 1553, toe hulle die eerste Bybels begin versprei, toe was daar vir 1500 jaar oor die algemeen in die wereld meer exclusiviteit rondom ons seksualiteit as mense. Maar voor dit was het een free for all en vandag is het een free for all. Want dis hoe die wereld gerad is vandag. En hier kom Paulus en hy praat en die kerk van Korinthe het hy geplant en hy het al hierdie goed geleer en hier kom hierdie klomp heidene en hulle gele harte vir die Here. Maar nou, hoe beleef ek nou my gedrange en alles uit? Hoe doen ek het nou? Nee, maar ek mag ons nou alles doen. Jesus het ons nou vir my op die kruis dood gegaan. Ek hoef nie te vertrou in myself om in die hemel te kom nie, want ek maak foute. Ek vertrou nou net in die werk wat Jesus vir my in die kruis gedoen het. Nou kan ek maar leef soos ek wil. Ek gaan die hemel toe, want ek vertrou op Jesus se werk nie, op my werk nie. En ek kan ons nou maak wat ek wil. Dit het hulle vir Paulus gesê. Hierdie kerk het vir Paulus baie moeilikheid gegee. Dis hoekom hy 1 Korintiërs en 2 Korintiërs geskryf, as jy dit wil gaan lees. En hy kom en hy praat hier en hy sê vir hulle, daar's mense wat sê, en die hele context van 1 Korintiërs 6 en 7 is seksualiteit. As jy dit wil gaan lees. Hy sê, daar is mense wat sê, dis nou mense wat vir hom hierdie vraag vra, alles is my geoorloof, ek kan alles doen. Ek kan doen wat ek wil, met wie ek wil, waar ek wil, soos ek wil. Ek kan net myself uitleef, het maak my gelukkig. Ek kan alles doen. En hy sê toe, ja, jy mag. Jou vertrou moet nie in jou werke, wees nie met Jesus se werke. Maar nie alles is heilsaam nie. Maar nie alles is goed nie. Met ander woorde, het jy al ooit gestop en vir jouself gesê, hoorie, beteken lekker ook goed? Stop jy lang genoeg in jou leven om vir jou te sê, dis makkelijk, dis lekker, ek hou daarvan, en dan vraag jy vir jouself, okay, ek weet dit, maar is het goed? Stop jy lang genoeg om vir jouself te vraag, is het goed? Chocolates is lekker. Is het goed? Wel, dan af hoe jy dit gebruik, nee. Die internet is briljant. In 'n 14-jarige tiener se hand, met die druk van 'n knoppie, is het goed. Omdat het goed is, omdat het lekker is, moet het goed wees. Dit is nie 'n manier, dat omdat het lekker is, moet het goed wees nie. Dit was nog nooit so nie. En stop jy lang genoeg om jezelf die vraag te vraag. Met ander woorde, Paulus sê, ja, jy kan redeneer soos jy redeneer, maar onthou net, alles wat lekker is, is nie goed nie. En om net uiting te gee aan jou drange, en jy word bevredig, beteken nie, dis goed nie. Ja, alles is my geoorloof, Paulus, sê hulle. Ja, maar ek gaan my nie deur enig iets laat verslaaf nie. Hy is half sarkasties, hy sê, ja, nee, jy kan ons doen net wat jy wil, en jy gaan ons nie 'n slaaf daarvan word nie. Hy is eintlik sarkasties, want as jy net doen wat vir jou lekker is, word jy uiteindelik 'n slaaf daarvan. Is dit net ek verslaaf van chocolates? Of is hier nog van julle? Koffie? Te veel koffie? Seks? Waar kan ons gaan met dit? Met ander woorde, Paulus sê vir jou, enige iets wat jou kan vastbind en jy word 'n slaaf daarvan en het begin oor jou lewe regeer, is nie goed vir jou nie. En dit wat Sigmund Freud en Wilhelm Reich gesê het, as jy wil vry wees en jy wil gelukkig wees, en Paulus kom en hy sê, dis precies hoe jy jouself verongeluk. Met ander woorde, is dit nie ironies nie? Ironies dat dit wat ons dink ons vry maak, precies is hoe ons slawe word, precies is wat ons in 'n boks druk, waar ons nie wil wees nie, precies vir ons resultaat in ons lewe inbring, waar ons nie wil wees nie. Hy gaan aan, hy sê, 'n mens se liggaam is nie bedoel vir seksuele losbandigheid nie. Onthou, die hele konteks van 1 Korintiërs 6 gaan net daaroor. 'N mens se liggaam is nie bedoel vir seksuele losbandigheid nie. Dan vra mense, wat beteken dit? Seks buite die band waarvoor dit bedoel is.
huwelik. Als je je Bijbel opmaakt, dan verduidelik je Bijbel voor jou waarvoor is seks geskapen. Het is een man en een vrouw geskapen binnen een specifieke band met een specifieke doel. So seksuele losbandigheid is enig iets buiten dit. Enig iets buiten dit. As jy gewonder het, pornografie is buiten dit. Enig iets buiten die band van een huwelik. Een mensenlichaam is niet bedoeld. Nou, waarvoor is mijn lichaam bedoeld? Maar is daar voor die Here en die Here voor die lichaam. Jouw lichaam is niet geskapen voor jouzelf en om net jouzelf te vergrijpen aan jouzelf niet. Hij is geskapen want die Here het jou hier gezet voor een reden en hij wil jouw arms en jouw benen gebruiken voor zijn doel voor die wereld. Ja, en hij heeft drangen in jou gezet en hij heeft begeertes in jou binnenkant voor jou gezet en hij heeft al gezet voor een reden dat je ware intimiteit op hierdie aarde zal beleven. En dat het zal uitgeleefd worden binnen een huwelijk. Dus ik kom met haar gezet, maar dit moet nooit jouw leven regeren. Dit moet nooit die ding wees waarvoor jij leeft en wat je graag in je leven wil heen. Want die Heere is lief voor jouw lichaam. Die Heere werkt door jouw lichaam. Jouw lichaam is voor hom geskapen. Een mensen lichaam is niet bedoeld voor seksuele losbandigheid, nie, maar is daar voor die Heere en die Heere voor je lichaam. Hij gaat aan en hij zegt. Vlug vir die hoererij. Dat is die ou vertaling. Dat is mooi taal, hè? Die Bijbel is so regheid. Kan ik maar sê, hoer in die kerk? Natuurlijk kan je, daar staan het op die bord. Daar lees ek in die Bijbel. Vlug vir die hoererij. Ou vertaling het gesê. Die nieuwe vertaling sê, jylle moet niks met seksuele losbandigheid te doen, hè nie. Met andere woorden, seks is exclusief net vir die huwelik bedoel. Dit is al wat jy voorstel is om het uit te leef. Jullie moet niks met seksuele losbandigheid te doen, los van die band waarvoor het gemaakt is nie. Enige sonde wat de mens doen, is buiten die lichaam. Maar wie hoererij bedrijf, seksuele losbandigheid bedrijf, sondig teen sy eie lichaam. Nou wat betekent dit? Die Nieuwe Testament het Jesus ons geleer, hey mense lief soos ek julle lief gehad het. So sonde is as jy daai een wet oortree. As jy nie mense lief het soos hy jou lief het nie. En alles wat jy doen, gewoonlik dan, is buiten jou. Jy maak ander mense seer as jy sondig. Jy het bijvoorbeeld gelieg of gesteel of whatever the case might be, dit is buiten jou, dus altijd, dit het altijd die effect op ander. Maar wanneer jy seksueel losbandig leef en jouself oorgee aan jou eie begeertes, is die enigste sonde wat jou vernietig as persoon. Nou kom ons vat een baie praktische voorbeeld. Jy hou nie seks binnen die band van die huwelik nie. Wat gaan heel dag in jou kop aan? Kom ons wees bykie eerlijk volgens mekaar. Aan wie denk jy? Waar denk jy? Hoeveel van jou tijd wordt opgevat door die ander externe verhouding? Hoeveel keer is jy laat? Hoeveel keer is jy gefokus by die werk? Hoe bereik jy jou doelwitte? Of kom sê, jy is nie eens getrouwd nie, maar jy het verskillende seksuele mense met wie jy omgaan, met wie jy in een seksuele verhouding staan. Hoe is jy gefokus? Hoe lyk jou brein? Hoe concentreer jy? Hoe werk jy? Is jy effectief? Wie sê jy op die eind van die dag wat al die nagevolge van het dra? En die emotionele strein van het vat. Als je pornografieverslaving hebt, hoe kijk jij naar andere mensen als jullie zien? Mans, hoe kijk je naar een vrouw? Hoe werk je, hoe focus je, hoeveel keer is je laat? Hoe krijg je geconcentreerd op al je werk en hoe bereik je al je doelwitten? Is je effectief rechtig? Wat is die effect daarvan op jou? Hier is niemand van ons wat hier kan sit vandaag, wat nog nooit aan mij te doen gehad het, wat kan zeggen: dit heeft geen effect op mij. Ek is 100%. Die persoon waar die zwaarste onder trek, is jij. Niemand anders. Nie. Want jij zoekt die bevrediging voor de begeerte wat je eet. En in tussentijd is je verslaaf. Je is bezig om jezelf te verongeluk. Want het is veronderstel om exclusief te wees. Nou, jij mag dalk volgende keer zo zitten. Je gaan eens, ik weet niet. Jij dalk al die verskonings nou in je kop. Je is net bezig om met mij te strijden. Of dalk voel jy nou altyd in hierdie tyd dik skuldig. Ek kan nie vir jou iets sê wat nie precies so in die Bijbel gestaan het nie. Of ons daarvan hou en of ons nie daarvan hou nie. Of ons dink ons leef in een moderne tyd of ons leef nie in een moderne tyd nie. Ek dink ons allemaal kan ten minste saamstem die wereld te siek huidiglik. Want dit kom by ons seksualiteit. En is omdat ons nie doen wat daar vir ons voorgeskryf is om te doen nie. Omdat ons het nie bestuur soos wat die Heere ons geleer het om het te doen nie. Omdat ons nie by die een wat het geskape het, gaan kers opsteek om by hom uit te vind, hoe moet ons hierna kyk nie. Wat moet ons doen? Wat moet ons doen, Paulus? En dan geef ons die antwoord. Hy sê vir ons,
Ek kom nou by die dinge waaroor julle aan my geskryf het. Nou gaan ek vir julle 'n praktiese antwoord gee en ons gaan baie prakties raak nou. Dit is goed vir 'n man om sonder 'n vrou te lewe. Ag, amen. Dankie Paulus. Ouens, dankie dat julle gekom het. Lekker Sondag vir julle. Prys die Here, hy stop nie daar nie. Prys die Here, hy stop nie daar nie. Ek gaan 'n punt maak. Hy sê eintlik dis baie goed vir 'n man om nie homself net uit te leef aan al sy drange nie, met ander woorde. Hy sê maar, dankie tog, hy sê maar, want maar kanselleer die vorige sinnetjie wat hy gesê het. Maar, weens die gevare van onsedelikheid, weens die gevare van jou drange, behoort elke man sy eie vrou te hê en elke vrou haar eie man. Want dis waar jy veronderstel is om dit uit te leef. Dis gemaak vir die band van 'n huwelik. Dis eksklusief tussen een man en een vrou. Dis waar jy dit moet uitleef. Met ander woorde, hy is eintlik besig om ons te sê, eksklusiwiteit bevorder intimiteit. En dit maak eintlik sin, dink gou vir 'n oomblik daaraan. Iets wat net tussen jou en iemand anders gebeur, en net julle twee weet daarvan, en net julle twee geniet dit. Daar's 'n spesiale band. Dis soos hoe jy en jou maatjie klein was. En julle het karretjies saam gespeel. En ons het hierdie groot baan gebou vir ons karretjies waarmee ons speel. En ek het dit reg gekry om 'n garage te bou en ek het dit reg gekry om 'n ramp te bou en ons het so special gevoel, ons het vandag so cool gespeel. En as daar iets is wat ek wil oorvertel vir my ander maatjies, is hoe ek en my maatjie hierdie oomblik gedeel het. Dalk het julle saam pop gespeel. Dis wat beste vriendinne maak. Ons het spesiale oomblikke gedeel wat eksklusief net ons was. Jy het al intimiteit beleef vandat jy kind is. Want eksklusiwiteit bevorder intimiteit. Daar's sekere goed wat nie mag inmeng nie. Die gebruik om goed uit te skakel bevorder die intimiteit. Waar seks oop is vir almal in 'n huwelik. Kan ek mos nou al vir jou sê? Gaan jy nie voel ons is naby aan mekaar nie? Ek word nie ten volle, jy gaan altyd jouself vergelyk met iemand anders. Jy gaan nie intimiteit beleef nie. Dit maak logies ook sin. Ons het al hierdie redenasies van ons samelewing en hoe dit eintlik veronderstel is om te werk. Die teenoorgestelde is waar. Toeganklikheid vernietig huwelike, vernietig intimiteit. Weet julle hoe baie sien ek dit, jong mense. Dat hulle getrou. My pelle kom bietjie vanaand na werk of huis toe. Gaan bietjie kuier. Die eerste geleentheid wat jy kry om saam met jou vrou alleen te kuier en saam met haar tyd te spandeer. Nee, ons gaan saam met die pelle. Hulle kom bietjie vanaand kuier. Ons gaan bietjie vanaand uit. Nou is julle albei nog ekstrovert en hou van kuier, so al wat julle konstant doen is kuier by julle vriende. Ek het my jagnaweke weg en sy het haar girls weekends weg en dan geniet ons onsself op ons beste. Ek wil my eie mens wees en ek wil doen wat ek wil doen. Intussen tyd is daar geen meer eksklusiwiteit tussen julle nie. Gewonder as jy intimiteit nie. Gewonder jy weet daar's iets fout tussen ons. Maar dis seker maar hoe dit moet wees. Dis seker hoe dit moet wees. Dit is maar taf om getrou te wees. Want ons doen nie eksklusiwiteit nie. Almal en alles het net toegang en dit word maar net toegelaat. En so gaan jou intimiteit net stroom af. En voor jouself kry is daar niks oor nie. Nou moet ons net uit mekaar se lewens uitkom. So ek het vir al die ouens wat nog nie getroud is die volgende vraag. Hierdie mag dalk bietjie konfronterend wees. Hoeveel toeganklikheid is wys as jy nie getroud is nie? Hoeveel toeganklikheid is wys as jy nie getroud is nie? Die enigste persoon wat daaronder lê is jy. Ek weet nie of julle weer eens wêreldstatistiek gaan lees dit is vrylik beskikbaar op die internet. Dit is nou wetenskaplik bewys dat almal wat saam bly voor die dag wat hulle getroud het 'n groter kans om nie te trou nie. En almal wat saam bly voor die dag wat hulle getroud het, het 'n 30% kans om 'n 30% hoër kans as die gewone ouens om te skei. Wêreldstatistiek. Dis los oor afhanklik van kerk en Christendom gedoen. Ek het mense al getrou wat 5, 6, 7 tot 8 jaar saam gebly het, wat 'n jaar na hulle getroud geskei het. Want jy dink as jy leer jouself hoe en jy hou dit nie eksklusief nie. Jy hou eintlik as jy saam bly voordat jy trou, agterdeur oop. Nee, ek wil voel dit.
In die meantime is daar nog een achterdeur waar ek kan uitstap as ek nie wil voel nie. Maar ek gaan soos een getrouwde mens aangaan. Ek gaan nie exclusiviteit beoefen nie. Jou intimiteit gaan skade lei. Of jy dit nou wil hoor of nie. En of jy nou hou van wat ek vir jou sê vanoggend of nie. Intimiteit vereis exclusiviteit. Hoeveel toegankelijkheid is wijs? So, wat moet ons doen? En nou gaan ons bykie praktisch raak. Laat asseblief die Here harder praat as jou kultuur waarin jy leef. Begin luister wat hy vir jou sê. Hy sê dit nie vir jou tot, omdat hy jou leven ongelukkig wil maak, of jou leven wil zwaar maak nie. Wat hy vir jou sê, sê vir jou tot voordeel van jou. Hy weet hoe hy jou bedraad. Hy weet hoe hy jou aan mekaar gesit. Hy weet wat gaan jou gelukkig maak. Luister asseblief eerder vir die Here as vir jou kultuur. En staan daarby, of mense nie vir jou vertel, jy's oud tyds, of ek kan vandag getuig, in my huwelik beoefen ek en my vrou intimiteit op 'n weeklikse basis. Ek wil vandag vir jou sê, as jy nie ten minste een keer 'n week, twee ure net met jou vrou sit en kuier nie, dan is die intimiteit in jou huis amper niks meer nie. Ek het nodig gehad om die wonder van 'n huwelik te ontdek, en ek het dit ontdek toe ek exclusiviteit begin aanneem het as 'n waarde in my huis. Want dis wat die Here my geleer het. Laat die Here harder praat as die kultuur waarin ons bly. As ons dit nie gaan doen nie, gaan dit net nog slegter en nog slegter en nog slegter gaan. Ons kan dit ignoreer solank as dit ons wil. Ek dink die vrug is vandag daar. Ek dink ons almal weet wat gaan in die wêreld aan. Wees intentioneel eksklusief. Nou, ek gaan dit vir julle baie prakties maak deur vir julle huiswerk te gee. Hierdie gaan moeilike huiswerk wees. Maar as jy hierdeur gaan werk en jy altyd is bereid om deur te gaan en te stiek, gaan jou huwelik amazing wees. Vat my woord vir dit vandag. Toets dit. Wees intentioneel eksklusief. Hoe doen ek dit? Jy moet die huiswerk gaan doen. Hoe beoefen ek eksklusiviteit in my huwelik? Hoe weet ek wat moet eksklusief wees? Waarvan jy begin vra? Wat wil jy moet eksklusief wees tussen my en jou? Huiswerk. Wat is net tussen ons en moet so bly? Wanneer het laas het julle twee hierdie vraag van mekaar gevra en om eerlik geantwoord? Wat is net tussen ons? Ek hoop nie dis net seks nie. Hoor my vandag. Wat is net tussen ons en moet so bly? Wat is daai waar ons saam die lewe doen wat net ek en jy doen? En ons maak 'n gewoonte daarvan in ons lewe en moet so bly. Waar moet ons dit nie deel nie? Waar moet ons dit nie toeganklik maak vir die hele wêreld om daarin te wees nie? Wat is net tussen ons? Hoe gereeld doen ons dit? Hoe kan ons dit meer doen? Nou die goeie nuus vanoggend is, dit mag dalk baie veroordelend klink vanoggend, maar die goeie nuus vanoggend is, maak nie saak of jy 10, 20, 30, 40 of 50 of 70 jaar getroud is nie, dis nooit te laat om hierdie te begin implementeer en dit dadelik te begin doen en 'n heeltemal verandering in jou huwelik te sien nie. Jy sit dalk vandag hier op die brink van 'n egskeiding en jy dink, "O, hel Hannes, ek hoor alles wat jy vir my sê, maar hierdie gaan nie werk in my huwelik nie." Dis nooit te laat nie. Dit kort net twee mense om te sê ek wil. Want as net een wil, gaan dit nog steeds nie werk nie. Dis 'n huwelik, nê? Een huwelik beteken twee mense wil, nie net een nie. Wat moet net tussen ons bly? Nommer 2, wat was net tussen ons? As jy sukkel om vraag 1 te antwoord, want die intimiteit is dalk baie laag in jou huwelik, vra vraag 2, hoekom het ons getrou? Wat was daai oomblikke waar ons daai eksklusiwiteit beleef het? En dit is hoekom ek en jy besluit het ons wil ons lewe lang vir die res van ons lewe. Kom ons begin dit weer doen. Kom ons doen dit weer. Ons het opgehou met dit. Kom ons doen dit weer. Nommer 3. Wat pla of sal jou pla van my? Vra, wanneer laas het jy hierdie vir jou lewensmaat gevra? Wat pla jou? Of net, meisie en ou kan ook hieroor praat, hoor. Wat pla, wat sal jou pla van my, as ons in 'n verhouding is? Met wat eksklusiwiteit in gedagte het. Waarna wil jy, wat se gesprekke wil jy hê moet ek in deelneem? Wat se goed wil jy hê moet ek kyk? Of wat se goed moet ek nie kyk nie? Want dit is alles hoe jy jou huwelik eksklusief hou en hoe intimiteit begin opgebou word. Dis die eerste bestanddeel van intimiteit, is eksklusiwiteit. Wat moet ek net vir jou gee? Met ander woorde, as ons by 'n kuier kom, jy gaan almal soen, groet en druk mekaar en weet wat, ek hou daarvan as jy net my druk, my man. Ek hou daarvan as ons gaan dans, het jy net met my dans en nie met die ander meisies dans nie.
Vat een voorbeeld. Jy gaan, as ek kan nie so oudtijds wees nie. Wel, hoe intiem wil jy in jou verhouding wees? Hoe graag wil jy dit beleef met die persoon wie jou leven lang gaan saamspandeer? Wat wil ek hê moet, ek sê nie, luister, ek praat nie oor dans volgende, hoor, maar nou nie net dit, hoor nie. Ek sê, kom oor een oor hierdie goed, praat daar oor, want dan weet ons wat is eksklusief van ons huwelik. Wat wil ek hê moet jy net vir my gee en vir niemand anders gee nie? En wat moet ons meer doen met en vir mekaar? Wat moet ons meer doen en met vir mekaar? Wat moet ons meer doen ook met mekaar? Weet jy, dalk moet jy bietjie meer my hand vashou. Dalk moet ons meer bietjie drukkies gee. En daar was, ek onthou, daar was vir my niks meer frustrerend as hierdie twee tieners wat so in mekaar vastsuig, soos 'n creepy crawly aan 'n swembadse muur nie. Daar is niks meer frustrerend as dit nie. Maar daar is niks meer frustrerend as 'n man en 'n vrou wat nie eens mekaar se hande vashou nie. Of nie so nou en dan aan mekaar vat nie. Krisis, dan denk ek, hoekom is jy? Dis eintlik 'n bewys van jou intimiteit, want ons almal het 'n begeerte vir dit. Jy het 'n begeerte dat iemand jou sal lief hê en jou sal aanvaar soos jy is. So wat moet ons meer doen, en wat moet ons meer met mekaar doen? Asseblief maar nou nie, mol toe gaan en mekaar daar oombek soen voor die checkers en sê, Hannes het gesê nie. Dis glad nie wat ek vanoggend gesê het nie. Okay. Maar jy kan sien, jy kan het sien. En weet jy, wetenskap het bewys, dat as jy jou vrou, mans en vrouens wat soen hoor, mans, as jy jou vrou, vir langer as 30 sekondes soen, in die oggend voor die werk toe gaan, dan is jou vrou se geluksvlak in haar lewe 80% hoër, net omdat jy haar langer gesoen het. As jy net kyk wat gebeur sielkundig in ons binnenkant, as ons meer kontak met mekaar maak en tyd met mekaar spandeer. Maar ek bedoel, ek is ook haastig, baie my vrou, die oogende klim ek net, ek sê, cheers, ek soen of druk nie eers nie. Exclusiviteit, en die houding tussen julle twee, gaan intimiteit bevorder in jou huwelik. Ek eindig met hierdie, exclusiviteit is 'n keuse. Dit het aan die begin van jou verhouding vanself gebeur. Dis hoekom ons verlief geraak het, en dis hoekom ons getrou het. Maar jy moet besluit om daaraan aandag te gee. Luister, ek wil vandag... Elke man moet my vandag hoor. Daar is niks fout om saam met die manne te gaan jag nie. Daar is fout om saam met die manne te gaan jag en jy en jou vrou het nie so goeie verhouding nie. Vrouens, daar is niks fout om 'n girls weekend te hê nie. Daar is iets aan my verkeerd as dit vir jou lekkerder is as jou tyd saam met jou man. Dis alles rooi ligte. Hoor my vanoggend. As daar iets vir jou lekkerder is as om saam met jou huweliksmaat jou lewe te deel, saam met ander mense, dan beteken dit daai intimiteit is nie daar nie. En dis net 'n kwessie van tyd. Toeganklikheid verteer die intimiteit, en as daar niks meer is nie, is al wat oorbly skei. Jy moet werk daaraan. Dis al hoe dit gaan terugkom. En Paulus het ons geleer, ons moet dit eksklusief doen. So ek hoop dit was vanoggend vir jou prakties genoeg, dat jy iets daaraan sal doen hierdie week. Ek sal daai huiswerk vir julle op 'n foto stuur, saam met die boodskap na die tyd, dan kan jy dit beoefen as jy wil hierdie week by die huis. Ek wil wel sê met die huiswerk wat ek gesê het, my vrou, ek kom maar seker uit die huis uit praat en sê, dit het eers lekker konflik veroorsaak. Ons het 'n paar warm gesprekke gehad, maar ons beoefen vandag eksklusiviteit. En die intimiteit, temperatuur van my huwelik, die temperatuur van jou huwelik, tel op. En die vreugde en die alles in jou binnenkant sê, nou weet ek hoekom het ek getrou. En hier wil ek die rest van my leven bly. Ewe skielik onthou jy hoe aaklig dit was om 'n lewensmaat te soek. En daai was die prime tyd van my leven, Hannes. Krisis, Tjom, as jy al intimiteit in jou leven beleef het, sal jy nooit dink dit was die lekkerste tyd in jou leven nie. Jy sal begin dink, prys die Here, ek hoef nie terug te gaan soen toe nie. En dis my wens vir elkeen van ons volgend, dat ons so intimiteit sal beleef in ons huwelike tussen mekaar. Kom ons bid saam.
Ons hemelse Vader, ons loof U, ons gee U al die eer, ons prys U vir die wonderlike geskenk wat U vir ons gegee het met Paulus wat ons kom leer het. Dankie Here dat ons weet, U ken ons beter as dat ons onszelf ken. U weet precies wat ons allemaal nodig het. U weet wat elke mens nodig het. Ek wil bid Here dat ons sal, dat ons skille van ons oë sal afval, dat hierdie wereld wat ons inlig van hoe die wereld veronderstel is om te werk, dat die invloed sal breek, en dat U harder sal praat as enig iets anders. En dat ten spuite van waar ons nou in ons huwelik is, en ons verhoudings is, of ons nou getrouwd is of nie, dat ons sal begin doen wat U sê. Here, en as ons op een moeilike plek is, dat U ons hier ywer sal gee om die moeilike gesprekke te hê, maar dat ons er werkelijk sal begin werk, aan ons intimiteit. Dat ons sal begin werk om nader aan mekaar te kom. Dat ons die liefde waarvoor U ons geskaap het en die aanvaarding waarvoor U ons geskaap het sal beleef, soos U ons gemaak het om het te beleef. Dankie Here vir U teenwoordigheid in die naam van Jesus. Amen.